Goeiemôre aan almal van julle, dis donderdag die 13e. Ja, ek voel heel wat beter, nog so ou kuggie, maar ons gaan aan. Ons het 'n werk om te doen, en tot ons die dag nie meer is nie, is ons werk verby. So ek en jy het nog baie dinge om te doen, is dit nie so nie? En miskien moet jy dalk by jou werk uitkom. Hierdie werk wat jy dalk doen, is dalk nie jou werk nie. Dis maar net 'n tydelike ding. Want die enigste ding wat ek en jy op aarde doen, wat ek glo die Here sê ons moet doen, is eintlik maar net om vir hom te werk. Nou wat bedoel ek daardeur? Ja, jy kan onderwys gee, maar jy kan nog steeds vir die Here werk. Jy kan polisse verkoop, maar jy kan nog steeds vir die Here werk. Die onderwys betaal jou, maar jy werk eintlik vir die Here. So as jy verstaan wat ek bedoel. So maak nie saak wat jy doen nie, jy werk elke dag vir die Here. Nou ek wil vandag 'n bietjie met jou gesels, en op my hart is 'n baie interessante enetjie wat ek baie lanklaas gelees het. Ek sien hom, ek het hom ook nog nie onderstreep hier in my Bybel nie. Hy staan in Markus 8, die tweede keer dat Jesus die kos, die brode en die visse vermeerder het. Ek weet van die eerste keer, en hier kom ons by die tweede keer. Nou kyk 'n bietjie, hoor 'n bietjie Jesus se hart. Right, gaan jy saam met my lees? Markus 8. En in die dae, toe daar baie groot menigte was, en hulle niks gehad het om te eet nie, het Jesus sy disippels na hom geroep en vir hulle gesê, ek voel innig jammer vir hierdie skare, omdat hulle al 3 dae by my bly, en hulle het niks geëet nie. Kan jy glo hoe wonderlike volgelinge was? Hulle het heeltyd net saam met hom geloop, nêrens was daar takeaways of kos of whatever nie, hulle loop net saam met hom. En Jesus kom dit agter. Kan ek vir jou sê, Jesus weet as jy honger is. Jesus weet as jy hartseer is. Kyk 'n bietjie wat gebeur hier. En as ek hulle honger na 'n huis toe stuur, dan sal hulle dalk op die pad beswyk, want sommige van hulle kom van baie ver. Hy, Jesus is besorg. En sy disippels antwoord hom, waarvandaan sal mens hulle nou hier in die woestyn kan versadig met brood? Toe vra hy vir hulle, hoeveel brood het julle? En hulle sê 7. En hy het die skare bevel gegee om op die grond te gaan sit, en daarop neem hy die 7 brode, en nadat hy gedank het, breek hy dit, gee dit sy disippels, om hulle voor te sit, en aan die skare voor te hou. En hulle het ook 'n paar visies gehad, en nadat hy gedank het, het hy ook dit aan hulle voorgesit. En hulle het geëet, en versadig geword. En die oorskot van die brokstukke opgetel, 7 mandjies vol. Onthou julle, hulle het 7 brode gehad, toe bly daar 7 mandjies vol oor. En daar wat geëet het, was omtrent 4000, en toe het hy hulle weggestuur. Wat 'n wonderlike verhaal, om te dink dat Jesus is besorg oor mense. Jesus is besorg oor jou. Jy dink baie keer nie so nie, jy dink hy is so besig met so baie dinge, met sulke dinge in Amerika en in Rusland en in Japan en China. Jesus is besorg oor jou, elke dag, en dit is wat belangrik is. Wat ek vandag vir jou wil sê is dat Jesus ken jou behoeftes. As jy hom volg, sal hy jou nie laat honger ly nie. Dis verseker. Hier is die waarborg vandag. Miskien 3 dae sonder kos, ja. Maar ek sê jou, daar's 'n wonderwerk op pad. En vanmôre wil ek dit vir jou lees. Dit staan in die woord van die Here, dat Jesus het 'n hart vir mense. En Jesus het gesorg dat hulle nie met leë maag huis toe gegaan het nie. Wat 'n wonderlike storie. Ek wil vandag vir jou sê, ek weet nie wat jou druk nie. Ja, partykeer druk dit mos hier oral om 'n ou se keel, en jy kan omtrent nie asem kry nie, jy weet nie waar gaan die volgende geldjies vandaan kom nie. Dan kom die Here met wonderwerke. Elke dag, vanoggend het daar weer 'n wonderwerk in my lewe gebeur. Dis hoekom ek hom net kan loof en prys. Ek onthou, my pa het so 'n slogan gehad in sy lewe, expect a miracle. Verwag 'n wonderwerk vandag. Verwag vandag dat Jesus 'n groot ding in jou lewe kan doen. Right, kom ons glo dit, kom ons spreek dit, kom ons leef dit, kom ons vat dit. Ek wil in hierdie oggend vir jou bid. Here, baie dankie vir 'n splinter nuwe dag. Dankie vir heerlike reën. Here, ons het gebid vir reën, en U het wonderwerke gestuur. Die aarde is nat, die gras is groen, die plante juig, want God is goed. Ja, Here, selfs in die Karoo, Here, die waters het gekom. U het gehoor. Here, hoor vanmôre ons harte. Here, hierdie droogte van finansies, hierdie droogte van miskien hartseer, miskien van depressie, miskien van, ek weet nie wat is die droogte nie. Here, stuur die reën. Stuur die reën, U voorsiening, U visies, U brood, Here. Dankie daarvoor. Ons loof en prys U naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike,
geseënde wonderwerkdag hê. Dis 'n mooi werk, mooi naam. 'n Wonderwerkdag. Spreek ek oor jou, 'n wonderwerkdag. En miskien eendag sien jy my en dan sê jy vir my, in hierdie dag het die Here vir jou so baie gegee dat daar 7 mandjies oorgebly het. Geseënd is jy in alles wat jy doen. En weet dat Jesus jou liefhet en dat jou beste verseker nog voor lê. Totsiens, tot 'n volgende keer.